Benny, my ou chommie, dit lyk mos nou lekker. Hallo oom Henry. Ja, dit is lekker oom. Oom, ek verlang vreeslik na die see vandag. Toe besluit ek, ek gaan nou maar hier kom lê en maak of ek by die see is. So Benny, dit is omtrent lekker. Nou voel dit daarom vir jou of jy bietjie by die see is. Ja, oom, ek drink so nou en dan 'n bietjie sout water en dan voel dit vir my ek is by die see. So Benny, dis omtrent nou 'n plan. Ja, oom, oom weet mos hoe baie hou ek van die see en ek verlang vandag vreeslik na die see. Benny, hoekom dink jy hou jy so baie van die see? Oom, dis net so baie lekker by die see. En dis so baie lekker om in die see te swem en sandkastele te bou. En 'n mens kan lekker roomys eet by die see, oom. En visies vang met ons netjies daar in die poelietjies, oom. Ja, Benny, nee, die see is regtig spesiaal. En oom? Ja, Benny? Oom weet, ek kyk altyd so na die see. Die see is mos baie groot. Ja, Benny, die see is verskriklik groot. En dan dink ek, oom, hoe groot moet God nie wees as hy die see gemaak het nie? Ja, so Benny, ons God is verskriklik groot. Ja, oom, en dan sing ek altyd as ek daar by die see is, my God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ja, Benny, dis nou omtrent oulik van jou, om as jy die groot see te sien, te dink hoe groot God dan nie moet wees nie, en sterk en so magtig, en ja, daar's niks wat hy nie kan doen nie. Maar jy moet nou lekker verder lê en tan hier op die strand. Ek hoop jy darm ietsie anders as die soutwater ook om te drink. Ja, oom, ek het 'n lekker sappie hierso. Ek is juist nou bietjie dors. Oom moet ook 'n lekker dag hê. Dit was lekker om oom en die maats te sien. Bye oom, bye maats.